Ek is so bly julle is hier en ek is bly julle skakel by ons in. Vanoggend wil ek so 'n bietjie met jou gesels oor die tema, die onderwerp ek wil. En hoe belangrik dit is dat ek die regte kies wanneer ek sê ek wil. In Matteus 6 kom Jesus by sy disippels en hy leer hulle om te bid en hy sê vir hulle so moet julle dan bid. Dis my mooi. Jesus neem aan dat sy disippels bid. Hy sê nie vir julle, hoorie, dis baie belangrik dat julle moet bid nie. Hy sê, so moet julle bid. So Jesus sê, ek weet julle bid, maar kom ek help julle hoe om te bid. Jy sien, 'n kind van God praat met sy hemelse Vader. Dis iets wat ons doen. Jesus sê, so moet julle bid. Hierdie is vir my so mooi, seker die mooiste deel van hierdie hele geleese gedeelte of hierdie hele gebed. Onse Vader, net daai eerste twee woordjies, bring by my soveel opgewondenheid en soveel motivering om te bid vir die eenvoudige rede dat ek praat nie met net iemand nie, ek praat met my hemelse Vader wanneer ek bid. Ek het 'n verhouding met die God wat die hemel en die aarde geskape het en daardie God is my Papa Vader en ek kan met hom praat. Ek weet nie van jou nie, maar ek kan selfs dit vanoggend sê, die manier hoe ek my pa en my ma benader het, het verskil. Nee, ek weet nie van jou nie, dis partykeer is dit net so, nee. Dit was vir my baie maklik om met my pa oor enige iets te praat, vooral om geld te leen, want hy het nooit nee gesê nie. My ma is 'n ander saak, dis nie so maklik om by haar weg te kom met een of ander iets nie. Sy sê hier nie, so kan dit maar sê. As ek en jy besef dat God ons Vader is, gaan ons hom anders benader. Maar nou kom Jesus en hy sê, so moet julle bid, onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u naam bo alles geplaas word, laat u naam heilig en opgelig en spesiaal wees, laat u naam meer spesiaal in my lewe wees as enige iets anders. Laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Nou vra ek myself dadelik die vraag, hoekom moet ons bid dat God se wil geskied? Beteken dit dat God se wil nie outomaties geskied nie? Beteken dit dat ons moet vra dat God doen wat hy wil doen, anders doen hy nie wat hy wil doen nie? Laat u wil geskied. Wanneer Jesus sy disippels leer, dan leer hy hulle om eerste te kies God se wil, God se koninkryk of God se heerskappy. Vanoggend wil ek vir jou sê, gebed se primêre doel is om God se heerskappy, sy koninkryk en God se wil te kies. Hoekom bid jy sodat God heers en dat so sê en sodat sy wil geskied? Dis die primêre doel vir gebed. Is om te sê, Here, ek kom na u toe, sodat dit wat u wil hê moet gebeur, sal gebeur. Hy sê, laat u wil geskied. Nou, wil is hierdie begeerte, of hierdie keuse, of hierdie opdrag, of hierdie, dis hoe hy wil hê, dit moet wees. Dis wat hy wil hê, moet gedoen word. Dis wat hy wil sien. Dis sy wil. En jy sien reg deur die Bybel word dit vir my baie duidelik dat God die mens 'n keuse gee. En in hierdie sinnetjie lees ek ook dat wanneer ek en jy bid, oefen ons 'n keuse uit. Jy sien, jy kan of bid, Here, dankie dat ek vandag na u toe kan kom en hier's my lysie van wat ek wil hê. Of jy kan kies om te bid soos Jesus geleer het, Here, hier is ek en ek kies u wil bo my wil. Jy sien, reg deur die Bybel sien ek, daar's hierdie keuse. Kerkgroepe of geloofstrome, weet jy regtig wat om dit te noem nie, het ander opinies oor 'n paar goed, of verskillende opinies oor 'n paar goed, wat ons deel, wat deel is van ons Christelike geloof. Daar's groepe wat glo, dat God kies, en as God gekies is, is dit klaar. God is soewerein, laat ek dit net sê, ja hy is. God is in beheer, ja hy is.
Dit gaan my tye vanochtend vir jou dalk klink asof ek sê, God is nie in beheer nie, en God is nie soeverein nie. Maar ek wil vanochtend vir jou hierdie ding sê, dat daar is hierdie mense wat glo, God kies, en die mens, sy wil het geen invloed op wat God kies nie. Hierdie mense glo in uitverkiesing, so hulle glo dat God het in sy groot almag mense gekies wat hom gaan dien, en sorry vir die res. Jy is nie gekies nie. God het gekies, in sy almag, in sy alwetendheid, het God gekies, en hy het hierdie uitverkiesing gedoen, hy het besluit wie gaan gered wees, hy het besluit wie gaan verlore gaan. Dan kry jy mense wat sê, die Bybel sê, in Petrus en in Timoteus, dat God wil nie hê dat een verlore moet gaan nie, maar dat allemaal gered moet word. So as dit Godse wil is, dat allemaal gered moet word, dan gaan God allemaal red, maak die saak wat hulle kies nie. So die een klomp sê, God het klaar gekies, sorry, not your choice. Die ander groep mense sê, God gaan allemaal red, maak die saak wat hulle kies nie. Dis hoekom Rob Bell die boek geskryf het, moet nie die boek koop of om lees nie. Dis hoekom Rob Bell die boek geskryf het, Love Wins. Rob Bell het hierdie versie gaan lees, nadat gekyk en gesê, as hy na dit kyk, sê dit vir hom een ding, dat al gaan jy dood, gaan God jou nog red, en jy gaan nog die ewigheid saam met hom spandeer. Maak die saak hoe jy leef nie, maak die saak wat jy doen nie. God se liefde is so groot, hy gaan allemaal op die ou einde red. Nou wil ek vir jou sê, hier die uitverkiesing pas nie vir my in die totale prentjie van die Bybel nie, want God sê, hy wil nie hê dat een verlore moet gaan nie, maar dat allemaal gered word. Maar ook, besluit God nie, hy red nou maar allemaal maak die saak wat hulle kies nie, want dit pas ook nie vir my in die context van die hele Bybel nie. Vir my is daar een ding duidelik, reg deur die woord van God, en dit is dat God die mens een keuse gee. God gee die mens een keuse. In Genesis 2, reg in die begin van die Bybel, net na Genesis 1, net na die skepping, na die skeppingsverhaal, Genesis 2, gee God die mens een keuse, en hy sê vir hulle, God het aan die mens die bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vrylik eet, maar van die boom van kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Wie die boom geplant? Die boom van kennis van goed en kwaad. Duivel. Nee, God het hom geplant. God het hom geplant. God het die duivel. God het die boom geplant. God het die duivel ook geplant, hy het hom ook gemaak. Maar hy het gerebelleer. So selfs hy het 'n keuse gehad. Want as die Satan nie 'n keuse gehad het, nie het hy nou nog die werk gedoen waarvoor God hom geskape het. Maar hy het gekies. Ons kan ek gou vir jou hierdie ding sê, en ek wens ek het dit in die eerste diens gesê, maar vir allemaal op Facebook en allemaal wat hier is, hierdie is baie belangrik om te onthou. As jy wil weet wat sonde is enige iets wat in rebellie staan teenoor die wil van God. Want die wortel van enige sonde is rebellie. Dis waar dit begin het. Is om my wil te kies. My wil of jou wil is twee dorpies iewers, maar nie een van hulle is 'n goeie plek nie. Sy wil is die beste. Genesis 2, ek plant 'n boom, jy kan van alles eet. God kon gesê het, jy mag van die boom eet, maar van niks anders nie. Hy sê, jy kan vrylik van alles wat hier is eet, maar net die daai nie. Ek soek net 'n smile, so hierdie sê ek net vir 'n smile, hoor, dis hierdie is die teologie nie. Ek hoor altyd mense sê, en Eva die appel gehaap, en ek is oor, die Bybel sê nie, dit was 'n appel nie, ek is oortuig van, dit was 'n eiervrug, want niemand sal daai ding eet, met somme net, dit lyk dalk mooi, maar ek weet u, dit proe bitter sleg. So, nee, dit was ook 'n eiervrug nie, ok? God gee die mense keuse, gaan lees, weet jy nie wat sy eiervrug is? Gaan lees Openbaring 22, ek praat van Genesis 2, begin van die Bybel, van alles kan julle eet, maar hierdie boom nie, ek gee julle 'n keuse, om my wil te kies, of om te doen wat julle wil, in Openbaring 22, van vers 17 sê die Bybel, en God sê kies,
Kan ik voor jou zeggen, van die begin van die Bijbel tot aan die einde van die Bijbel is daar één ding voor mij baie duidelijk: die mensen te kiezen. Die mensen te kiezen. Ons hou so daarvan, wanneer ons oor die kiezen van die mens praat, om naar Deuteronomium 30 toe te gaan. Waar vers 19 sê, kijk, vandag krijg ik die hemel en die aarde as getuies teen jou, en ik stel voor jou die leven en die dood, die seën en die vloek, kies jij dan. Maar hoor wat gebeur voor vers 19. Vers 5 sê, en die Heere jou God zal jou brengen in die land wat jouw vaders in besit geneem, en jij zal dit in besit nemen, hoor hier, en hij zal aan jou goed doen. Ons, een ding moet ek en jy, een ding moet ek en jy baie duidelijk verstaan, en hieroor kan ons niet twijfel nie, hieroor kan ons niet wonder nie, hieroor kan ons niet dink nie, ons moet een ding baie duidelijk weet, God is goed, en dit wat God doen is goed. Dit verander nie. Dit verander nie. Vers 5 sê, ek sal aan jou goed doen. Vers 9 sê, en die Heere jou God sal aan jou die goeie, aan jou in oorvloed gee. God is nie net goed nie, God doen dit wat hy goed doen in oorvloed. Hy is goeder as goed. Goederste. Daar bestaan nie so woord nie, maar daar was een Jood, een evangelist, oom Haimie Rubenstein. Hij heeft een boek geschreven. God is goed, goeder, goedste. Want dat is wie hij is. Ons definitie van goed kan in elk geval niet God insluit nie. Want hij is groter als dit. Hij is beter als dit. So God komt en hij sê, als jullie kies, hier is wat gaan gebeuren. Ik ga voor jullie goed wees. Ik ga die goeie en oorvloed voor jullie gee. Hier is wat jullie moet doen om hier die goeie te beleef, om dit te krijgen, om dit te ervaar. Kies die lewe. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen jullie, die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jullie voorgehou. God sê hierso, kies lewe dat jullie kan lewe, jullie en jullie nageslag. Kies die lewe dat jullie kan lewe. Je ziet, die een ding waarover die mens jaren al struikel, is hier die gedachte, dat is God soeverein in beheer van alles, of het die mens vrije wil? Want dit voel vir mense, en as jy gaan luister na nie gelowiges, het jy geweet dat selfs atheïste in debatte stry oor Godse soevereiniteit, terwijl hulle nie glo dat hy bestaan nie. Bewys hulle dat hy bestaan nie, want hy kan nie soeverein wees en vir die mens vrye wil gee nie. En dan sê hulle, die mens kan nie vrye wil hê en God soeverein en in beheer wees nie. So dit is een redenasie wat hulle gebruik om te probeer bewys dat God nie bestaan nie. Maar is het moontlik dat God soeverein kan wees, dat God die laaste sê kan hê, dat God in beheer kan wees en dat die mens 'n keuse het? Verseker is dit. En ek wil jou nie vanochtend probeer bewys nie, want hier is nie een makkelijke ding om somme net oor te dra nie, maar ek wil vandag vir jou, dat wanneer ek en jy bid, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, dan kies ek dat hy heers in my lewe. En ek kies sy wil bo myne. Die mens het 'n vrye wil, God het dit vir die mens gegee. Ons kyk na vrye wil en na Godse soevereiniteit uit, vanuit ons menselijke perspektief. En jy kan nie dit sien as jy so daarna kyk nie. God het in sy alwetendheid, in sy almag en in sy goddelikheid besluit om homself te beperk, hoor mooi, God het besluit om homself te beperk deur vir die mens vrye wil te gee. Hy kon ons beheer het, maar hy gee vir jou 'n keuse. Beteken dit dat God nie in beheer is van alles wat gebeur nie? En wanneer mense hierdie woorde hoor, God is nie in beheer van alles wat gebeur nie, dan kry ons rukkings. Want moet nie my God verkleineer nie, my God kan enig iets doen, ja, hy kan.
Je ziet ons oogpunt, in ons oogpunt lijkt dit voor ons alsof iemand God verkleineer wanneer ons sê dat God gee aan die mens vrije wil. Dit betekent die mens besluit en God is niet daarbij betrokken. Nie. Ons, daar is dinge wat in ons leven gebeur wat God niet bij betrokken is. Nie. Die duivel is niet door God geroep en gesê, kom hier, gaan versoek voor Adam en Eva nie. Hy was een rebel, hy het nie in gehoorzaamheid opgetree om Adam en Eva te versoeken in die tuin van Eden nie. God het om die daar gesit om hulle, God het, hy is neergewerp op die aarde. Die mense het 'n keuse gehad, wie gaan heers in my lewe? Die Satan het nie vir God toestemming gevra om Adam en Eva te versoek nie. Het God hem toegelaat om dit te doen? Ja, want God kon hem gekeer het, maar God het die, om hem te keer, vir die mens gegee, daarom sê die Bijbel, vir my en jou weerstaan die duivel. Ons, die God wat ek en jy aanbid, kan die vijand weerstaan, God kan hem uitwis, so. Was hy nie meer daar nie. Maar God geeft voor mij en voor jou die gezag en die autoriteit om hom te weerstaan. Om te kies, om nee te sê. Craig Hill maak hierdie stelling, hy sê, when someone controls, they use manipulative power to force circumstances and events to be according to one's will. As iemand wil alles beheer, dan manipuleer hy alles, zodat hij kan krijgen wat hij wil. Nou, dit is niet die God van liefde wat ik en jij aanbid nie. God gebruikt wel omstandigheden. Want die Bijbel sê in Romeine 8 dat hij laat alle dingen ten goede meewerk vir die wat die Here lief het. Hoor gou wat ik hier sê. God hoeft niet in beheer te wees van alles om alles ten goede te laat meewerk. Hij is groter als dit. Mensen kan hulle rug op hom draai. En hij kan nog steeds die omstandigheden voor die mensen wat niet hulle rug op hom draai nie. As allemaal in Suid-Afrika vandag sê, ons het gebid vir 6 maanden dat lockdown moet voorbij gaan en dat die regering moet veranderen. Niks het gebeur nie. Ons draai nou allemaal ons rug op God. Ze glo nie meer om nie, hy bestaan nie meer nie. En jy is een ou wat oorbly. Wat sê, Here, laat u wil geskied in my lewe. Sê gou vir my, het God die vermoë om dan die chaos wat aan die gang is, ten goede te laat meewerk vir jou wat na sy voorneme geroep is? Verseker kan hy. Want dis wie hy is. Hoor wat ek vanochtend probeer vir jou sê, God hoef nie als te beheer, om sy wil in jou leven te zien gebeuren. God hoeft niet alles te beheer om alles ten goede te laten meewerken. Ik heb hier net nog gezien. Gelukkig was hij, want toen was hij bij mensen wat het voor mij zo terug sê. Ik kan zeker nog niet zeggen, ik is een beetje van een controlfreak. As enige iemand nog so maak, gaan ek nou begin sleg voel. Maar ek hou daarvan, laat goed. Ek het vanoggend op een stadium van myself gesê, kan jy nou net loop? Saggies, niemand het my gehoor nie, ek het met myself gepraat. Want as ek daar achter uitgaan, dan hoor ek by Sjaal, jy is nou seker, 20:11, klik hier, klik daar, klik. En hy verstaan lank al wat om te doen, beter as wat ek het verstaan. Maar ek wil net seker maak, ons gaan live. Maar hy weet. Jy sien, ek het nie nodig om in beheer van alles te wees in my huis, om seker te maak dat niks verkeerd loop nie. Kan ek vir jou, ek hoor hierdie ding in die week, en ek het dit nou nie net nou gesê, ek hoor hierdie ding in die week, hierdie vrou sê sy hoor, Bill Johnson hierdie stelling maak, God is not in control all the time, about, and in everything. En sy sê sy word so kwaad, hoe durf hy dit sê? En dan kom 'n klomp woorde by haar op. Jy weet, valse profeet, allerlei sulke goed. En sy sê die volgende dag, pas sy haar bure se dogtertjie op.
En sy sit in boek lees en die dogtertjie speel op die mat met speelgoed. En sy sien die dogtertjie kruip daar na die prop toe. En sy begin met haar vingertjies in die prop speel. En sy besef, as ek in beheer was van hierdie kind, het ek gemaak dat die kind nie soen toe kruip nie. Maar ek is hier. So nou kan ek haar waarsku nou dat sy daar is. Of as sy seer kry, is ek in 'n oomblikse tyd daar om haar te help, om haar op te tel, om te seker te maak, sy is alright. God het nie nodig om jou lewe te beheer, God het nie nodig om jou lewe te beheer, vir dinge om ten goede mee te werk nie. Of om alles te beheer nie, hy het nodig om jou lewe te beheer. Hy het nie nodig om als in jou lewe te beheer, vir dinge om ten goede mee te werk nie. Hy is groter as dit. Nie alles wat met jou gebeur is Godse wil nie. Sien, want hier is die ding, as ons sê, God is in beheer van alles, en alles wat gebeur het, hy sy hand in, dan beteken dit, dat die slegte dinge wat met jou gebeur is, sy wil. Want alles wat gebeur, het hy sy hand in. Dis nie die waarheid nie. Jy sien, ons bid, en hoor hier, hierdie is goed wat ons geleer het, ons bid, Here, laat u wil in hierdie situasie gebeur, laat u wil in hierdie situasie geskiet, dan gebeur dit nie, weet jy, wat sê ek dan vir myself, o, dan was dit seker nie Godse wil nie. Die feit dat dit nie gebeur nie, beteken nie dat dit Godse wil is nie, die feit dat dit gebeur, beteken ook nie dat dit Godse wil is nie, want ons goed wat gebeur wat nie Godse wil is nie. Dit was nie Godse wil dat Adam en Eva die vrug eet nie. Dit was Godse wil dat hulle vir ewig in verhouding met hulle God leef. Maar dat dit gebeur hoekom? Een, want hulle het 'n keuse gehad. Jy sien, daar's 'n paar gedagtes wat mense rondom hierdie tipe goed het. En ek wil gou vir jou hierdie lees. Daar's groepe wat glo dat mense se wil totaal en al vry is en dat God niks kan doen as die mens hom nie toelaat nie. Maar ek lees hier en daar in die Bybel dat God goed gedoen het al het mense hom nie toegelaat nie. En kan ek vir jou sê, dit wat God in die woord sê aan die einde van tyd gaan gebeur of ons nou wil of nie. Ek het dit vanoggend gesê, of ek en jy nou glo, of jy nou glo in die wegraping of nie in die wegraping glo nie, dit gaan gebeur. Of jy nou glo die hemel bestaan of die hel bestaan nie, dit bestaan. Daarie is goed wat vas is in God se wil, dit gaan nie verander nie, ek en jy het nie 'n sê daaroor nie. Maar in my en jou lewe wat ons leef, in hierdie tyd waarin ons leef, sê God kies, want daar gaan 'n oomblik kom wat elke tong gaan bely en elke knie gaan buig en elke tong gaan bely dat hy die Here is. En as jy nie gekies het voor daai dag nie, is dit te laat om te kies. So daar's hierdie mense wat sê, mens se vrye, daar's groepe wat sê, die mens se vrye wil is so compleet vry, dat God glad nie, sê kan hê in jou lewe nie. Maar ek sien toch, dat God partykeer in mense se lewens werk, al wil hulle nie. Dink aan die koning, Nehemia, kom bid en sê, Here, draai die hart van die koning, en die Bybel sê, God het die koning se hart gedraai. Die tweede viewpoint is, dat God totaal en al in beheer is, en wat jy kies of wat jy nie kies nie, het geen effek op wie God is, en op wat God doen nie. Dit beteken dat geen mens het enige begeerte in sy hart as God dit nie beheer nie. Ek het 'n probleem met daardie opinie of daardie viewpoint vir een eenvoudige rede. Die Bybel sê ons sondig as gevolg van die begeerlikhede in ons harte. As God dan totaal en al beheer is van alles en van die mens se hart, hoekom is daar begeerlikhede in ons harte wat maak dat ons sondig? God laat nie toe dat ons sondig sodat ons lesse leer nie. Die derde een sê, God het 'n subtiele manier hoe hy mense se harte beïnvloed.
So hy oorheers nie hulle wil nie. En hy laat ook nie hulle die hele tyd besluit nie. Hy motiveer hulle so bietjie om te besluit. Die vierde een, en ek hou van hierdie een, toe ek deur hierdie goed lees, die vierde een is vir my nogal so, hy sê, dat die mens het 'n vrye wil. Wat beteken, ek kan kies of God in my lewe kan werk, of nie. Maar, God is soeverein, God is in beheer, en God kan die vrye wil van die mens oorheers, en hy het dit 'n paar keer gedoen in die Bybel. Hy het dit 'n paar keer gedoen in die Bybel. Paulus stap na Damascus toe. Ai, ek het 'n oulike ding gesien in die week. Hy sê, ons moet allemaal een Damascus ervaring hê. Damascus, Damascus. Jy weet, kom ons, raak ontslaaf van ons maskers. Damascus. Paulus stap en hy het hier die Damascus ondervinding. Hy stap met briewe op pad om Christene te gaan vervolg en toe Jesus met hom ontmoet, kan ek net vir jou sê, Paulus het Jesus nie genooi om hom te kom ontmoet nie. God het met Paulus ontmoet en Paulus het verander. So die mens het 'n vrye wil en God is soeverein. En partykeer gaan my wil God ondergeskik aan God se wil maak dat God doen wat God wil doen. En ander kere gaan God die mens se wil oorheers en doen wat hy wil doen. Hoekom? Want hy weet beter. Jy sien, God se wil, God se raadsplan, God se ewige plan is vast en dit sal gebeur soos wat hy gesê het, dit sal gebeur. C.S. Lewis maak hierdie stelling, hy sê, when the author steps onto the stage, the play is over. Ons bid en ons sê, kom Here Jesus, kom. Die openbaring sê, die gees en die bruid roep uit, kom Here, kom. Kan ek vir jou sê, ons het tyd om te kies. Die oomblik wat die outeer van lewe op die verhoog stap, is die kanse verby. Dan niemand meer 'n keuse. Want niemand meer 'n keuse. Om te sê ek wil of ek wil nie. Nie alles wat gebeur is God se wil nie. In dit wat God sê hy wil nie hê dat een mens verlore moet gaan nie, maar dat almal gered moet word. Sê gou vir my, is dit so dat God wil hê almal moet gered word? Ja. Okay. Beteken dit almal is gered? Maar dis dan God se wil. Jy sien, dis God se wil dat ek en jy wat gelowiges is, 'n ewigheid saam met die wat in hom glo sal die ewige lewe hê, dat ons die ewige lewe saam met hom sal spandeer. Gaan dit gebeur? Ja. Hoekom? Want dis God se wil. Maar dis ook God se wil dat niemand verlore moet gaan nie, maar dat almal gered moet word. Maar hoekom gebeur dit nie? Want dis 'n keuse wat God die mens gee. Hier is wat ek besef en wat ek leer in hierdie week, is hierdie ding, dat God wag vir 'n persoon. God soek 'n persoon om te sê, ek kies u wil bo my wil. Jy sien, God het die hemel en die aarde geskape, Genesis 1, en hy het gesê, laat daar lig wees en dit was goed, en hy het die maan en die son en die sterre gemaak en dit was goed, en hy het die aarde gevorm en die water en die grond van mekaar geskei en hy het gesê, dit was goed, en hy het voeltjies en diertjies en alles gemaak en hy het gesê, dit was goed, en toe kom hy die sesde dag by die mens en toe skep hy die mens en toe sê hy, en dis baie goed, en die volgende ding wat hy doen verander alles, die volgende ding wat hy doen is, hy sê vir die mens, ek stel jou aan op die aarde om te heers, en in daar die oomblik, sê God, nou doen ek saam met mense wat my wil kies. Kan God in 'n oomblikse tyd iemand se vrye wil oorheers en doen wat hy wil doen? Ja. Wanneer gebeur dit? Dit lyk vir my as ek die Bybel lees, dit gebeur wanneer iemand anders kom en sê, Here, nie my wil nie, u wil. En wanneer Nehemia bid, oorheers God die koning se lewe en verander sy hart. En wanneer
Joshua bid, oorheers God die wette van die natuur en hy laat die son en die maan stilstaan, zodat hulle die geveg kan wen. Hoekom? Want God het 'n man gekry, wat gesê het, u wil nie myne nie. Dis hoekom Jesus sê, wanneer julle bid, bid so, laat u wil geskied. Laat u wil geskied. Hier is 'n paar goed wat God se wil is. Dis God se wil dat ons allemaal disippels maak. Dis God se wil dat allemaal wat glo, demone sal uitdryf, hande op siekes sal hê, groter werke sal doen. Dis God se wil. Gebeur dit outomaties? Omdat het God se wil is? Nee. Want God soek 'n man en 'n vrou wat sê u wil, nie myne nie. Dis God se wil dat het met jou goed moet gaan en dat jy geseend moet wees, soos wat het met jou siel goed gaan. Soos wat 1 Johannes sê, maar hier is, 3 Johannes, maar hier is die ding, hier is die ding. Deuteronomium leer vir ons, kies, en jy sal die goeie beleef. Dis God se wil dat die wêreld gered moet word. Dis hoekom Johannes 3 vers 16 sê, dat God het die wêreld so lief gehad, dat sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die God van die hemel gee vir die mense keuse. God het in sy soewereiniteit, in sy almag, in sy grootheid besluit om te sê, ek gee die mense keuse. En ek dink, hy het dit gedoen, want hy wil sy grootheid sigbaar maak. In en deur my en jou lewe. Ek wil sê van die oggend vir jou, God, die feit dat God vir my en jou vrye wil gee, is een van die grootste bewyse van sy liefde. Want hy dwing niemand om hom lief te hê nie. God gee vir ons die keuse, sodat hy ons kan beloon. Wat is God se wil? Wat is God se goeie, beste wil vir my lewe? En ons hou van hierdie versie, ons like hom kwaai. Ons kwoteer hom, ons post hom op Facebook. Jeremia 29 vers 11. Want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Halleluja, God sê hy het 'n goeie plan vir my toekoms, 'n hoopvolle plan vir my toekoms. Moet jy al gaan lees met wie praat hy? Hy praat met mense wat deur Nebukadneser weggevoer is. Hy praat met slawe wat in ballingskap by in Nebukadneser is. Hulle is weggevoer. Nou hier is wat gebeur het, God het vir hulle gesê, as julle my wil doen, sal julle in die land bly wat julle voorvaders gekry het. Julle sal die volk wees wat ek wil hê julle moet wees, ek sal julle God wees. Toe hulle ongehoorsaam is, toe hulle sonde kies bo God, toe hulle hulle wil bo God se wil sit, toe bevind hulle hulle in ballingskap by Nebukadneser. Kan ek vir jou sê, die feit dat hulle daar was, beteken nie dat dit God se wil was vir hulle om daar te wees nie, want God spreek sy wil uit, ek het vir julle 'n hoopvolle toekoms, ek, my plan is dat dit met julle goed sal gaan, my plan is dat julle vrede sal hê. Hy sê vir hulle, so byt bietjie vas, daar gaan 'n dag kom, wat julle gaan terugdraai na my toe, en dan gaan julle dit sien, wat ek vir julle beloof het, want dan kies julle dit. Vers 12 en tot vers 14, sê hy hierdie woorde, ek gaan nie die hele stukkie lees nie, hy sê, soek my en vra na my. Jy sien, ballingskap was die God se wil nie, slawerny was die God se wil nie, slawerny is ook die God se wil vir jou lewe nie, hartseer is ook die God se wil vir jou lewe nie, probleme en moeilikheid is nie God se wil vir jou lewe nie, God se wil vir jou lewe is hoopvolle toekoms, dat het met jou goed sal gaan, en dat jy die goeie van God sal beleef. God soek net 'n venoot, wat sê nie my wil nie, u wil. Mense sê vinnig, ja maar Jesus het in Johannes 15 vers 16 gesê, julle het my nie gekies nie, ek het julle gekies, so ons het nie 'n keuse nie. Maar gaan lees 'n bietjie hoe Jesus sy disippels gekies. Wat gebeur? Hy kom by Petrus en hy sê vir Petrus, volg my. En wat doen Petrus? Die Bybel sê Petrus het alles, die boot, die nette, die vis wat hy gevang het, hy het sy livelihood, hy het sy besigheid net daar gelos, en om gevolg. Jesus het hom nie so gekies
om opgetel en gesê, kom saam met my nie. Jesus het gesê, volg my. En toe stap hy aan. En toe Jesus aanstap, kyk hier, Jesus het Petrus gekies, en toe kies Petrus vir Jesus. Nou kan ek vanochtend vir jou sê, die Bybel sê, God wil nie dat een verlore moet gaan nie, maar dat allemaal gered word. God het sy seun gestuur, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar gered kan word. Hier is dit, God het jou klaar gekies, dis jou beurt om te kies. Het is my en jou beurt om te kies. Ons het 'n keuse. In Genesis 2, excuse, Genesis 3, in Genesis 3, kom die versoeker by Adam en Eva en vra vir hulle, is dit waar dat God gesê het as julle van hierdie vrug eet? En hulle oefen hulle eie wil, hulle doen hulle eie keuse. Hulle besluit, hulle kies om te doen wat God, wat nie God se wil is nie. Om te doen wat God gesê het hulle moet nie doen nie. En die hele wêreld word in chaos en in sonde gedompel. Duisende jare later kniel die seun van God weer in 'n tuin. In die tuin van Getsemane. En hy kom maak alles wat Adam en Eva verkeerd gemaak het toe hulle verkeerd gekies het reg. Die reg te kies en te sê nie my wil nie. Maar u wil. Vanoggend wil ek jou vra, is daar omstandighede en dinge wat jy wil hê moet verander in jou lewe? Party van die omstandighede wat jy in jou lewe beleef, is goed wat met jou gebeur, omdat dit gebeur. Party goed gebeur, omdat daar 'n duiwel is. Party goed gebeur, omdat almal op die gesig van die aarde nie gered is nie. Slegte goed gebeur, omdat party mense wat maak asof hulle goed is, toe nie so goed is nie. Maar mense en die Satan en omstandighede het nie die krag om van my en jou ons keuse weg te vat nie. Want toe Jesus kies, nie my wil nie, maar u wil, het hy ons keuse van wie in ons lewe heers vir ons kom teruggee en gesê, kies. Party van die omstandighede wat jy beleef, is jou skuld, want jy het dit gekies. Is nie omdat dit God se wil is nie, is omdat jy dom besluite geneem het. Of is dit net ek? Ja, ons kom baie keer daar, nê? Kom by, ons doen goed en ons het soos, Here, hoekom is ek hier? Want jy het tot daar geloop. Jy het self soontoe gegaan. Ek het jou nie gestuur nie, jy het net self al opgeëindig. Maar hier is die mooie ding, Jesus kom en hy gee vir ons ons keuse terug. Dit is die waarheid hieraan. Deuteronomium 30 vers 19 sê, ek neem vandag hemel en aarde as getuies teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Hoor mooi, hy sê, kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Hoor wat sê vers 20, hier is hoe jy kies. Kies die lewe deur, die Here jou God lief te hê, na my stem te luister, en om hom aan te hang. Hoor mooi, hier so ek kies. Kies God se wil, deur God lief te hê. Want hy het vir jou 'n keuse gegee, omdat hy jou lief het. En Johannes nie, dat ek het hom lief, omdat hy my eerste lief gehad het nie. Hy het vir ons kom 'n keuse gee, om hom lief te hê. Oefen jou keuse uit, wees lief vir die Here, bo enigiets anders. Luister na sy stem en hang hom aan. Laat u wil geskied. Vandag is my gebed vir myself en vir jou. Here, hier is ek. Hier is ek.
zodat u wil kan geskied. Hier is ek om u wil te kies. Hier is ek om u wil te doen. Hier is ek. Ek wil u wil in my lewe leef. Toe Moses sy wil met Godse wil belyn, toe laat God water uit 'n klip loop. Toe Joshua sy wil met Godse wil belyn, toe staan die son en die maan stil. Toe David sy wil met Godse wil belyn, toe val Goliat. Toe Elia sy wil met Godse wil belyn, toe gee God vuur uit die hemel uit. Toe Jesus sy wil ondergeskik stel of met die Vader se wil belyn en in lyn met God die Vader se wil kies. Toe vat God my in jou sonde en hy sit dit op Jesus en hy gee weer vir ons 'n keuse. God se wil gebeur wanneer ek my wil gebruik om sy wil te kies. God se wil gebeur wanneer ek my wil gebruik om sy wil te kies. Hoe doen ek dit? Ek begin by myself en ek sê, soos Psalm 9 sê, ek wil die Here loof. Jy sien, as God totaal en al 'n kontrol gehad het van alles, het hy jou gemaak, sing net nou. Maar hy het nie. Jy moes kies om te sing. Jy moes kies om jou hande op te steek. Jy moes kies om jou hande te klap. Jy moes kies. Hier is hoe ek myself belyn vir God se wil om in my lewe te werk. Ek kies om die Here te loof. Psalm 54 vers 8 sê, vrywillig wil ek u aan u naam offer, ek wil u naam o Here loof, want dit is goed, ek kies. Psalm 118:28, u is my God en ek wil u loof, wat doen hy? Ek kies om u te loof. Psalm 119:15, ek wil u bevele oordink en op u paaie let, hoor wat hy sê, hy sê, ek kies om Bybel te lees en te kyk wat u sê, sodat ek dit kan leef. Jy sien, die eerste keuse wat ek en jy maak, is ons persepsie. Ek kies om na God te kyk, sodat ek sien wat hy sien, sodat ek kan doen wat hy wil hê, ek moet doen. Psalm 146 vers 2 sê, ek wil die Here prys, solank as wat ek lewe. Hoekom lees ek al hierdie versies wat gaan oor, ek wil die Here loof, ek wil die Here prys, ek wil die Here groot maak, want wanneer ek en jy hier begin, dan gaan ons wil verander. Ek wil hom loof, nou wil ek doen wat hy wil hê, ek wil doen. Ek wil my fokus op God stel. Ek wil die Here my fokus maak, sodat die wil van God my manier van leef kan raak. Ek wil my fokus op God stel, sodat ek die lewe kan leef wat God vir my instoor het. Kom ons bid. Here, U is die almagtige groot God. En U is so almagtig, Here, dat U kan in 'n oomblik se tyd alles verander. Maar een ding is seker, U gee vir die mense keuse. Omdat U ons lief het, kom sê U, kies my. Kies om my lief te hê, kies om na my stem te luister, kies om my aan te hang. En Here, ek bid, dat ons onsself sal belyn met U wil, deur op daarop te fokus, deur eerste te besluit, ek sal die Here loof. Ek gaan my wil gebruik, om God te verheerlik. Want daardie fokus gaan my rig en my lei, sodat U wil my wil word. Here, ek kies om my wil in lyn te trek met U wil, sodat ek sal wil wat U wil. Ek gebruik my wil om te kies om U wil te leef. Dankie Here Jesus, dat U aan die kruis vir ons die keuse kom gee het. U het ons keuse vir ons kom teruggee om te sê, kies, wie se wil jy leef? Here, help ons om te besef, dat dit nie net gaan oor 'n gebed wat ek eendag bid, en sê, ek wil U kind wees nie. Here, help ons om te besef, dat daardie gebed, ek wil U kind wees, red my, 'n gebed is wat sê, ek kies U wil, en nie meer myne nie. Ons kies om U wil te doen en om U wil te leef. Dankie
vir dit wat hy vir ons aan die kruis gedoen het, Here Jesus, dat dit ons kom vrymaak het van die beheer van sonde in ons leven, zodat ons 'n keuse het, dat u in beheer kan wees van ons levens. Ons eer u daarvoor, in Jesus naam. Amen. Amen. Hierso is 'n sakkie met 'n broodjie in, en ek vra dat jy hom nou, as jy per gesin, kan jylle vir jylle kom haal, en dan breek hom so in die sakkie, dat ons nou nie die krimmels oorals mors nie, dan hoef ons nie so heavy baie skoon te maak, he. Ons gaan in elk geval, maar dan lok ons nie mieren en allerlei dinge nie, so breek hom mooi in die sakkie, en kry vir jylle sappie, ek gaan hierdie kant eerste kans gee, so een gesin op 'n slag by die tafel, kry vir jou broodjie, kry vir jou sap, gaan sit iewers en bid julle as gesin saam, en vanoggend is my gebed, dat julle net hierdie ding sal bid, Here, dankie dat u vir ons keuse kom teruggee het, ons kies dat u heers in ons leven, ons kies u wil, en as jy omstandighede in jou leven beleef, wat vir jou te veel en te zwaar voel, dan sê jy, Here, ek kom na u toe en ek bid, dat u wil, sal heers, bo die mense wil, in hierdie situasie, want God kan, selfs, dit doen. Amen. Kry vir julle, dankie Roan, julle kan sommer eerste. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en vir jou vrede gee. Die Here sal vir jou goed wees en vir jou sorg. Die Here sal jou raak sien en vir jou sy liefde gee. Die Here sal jou goedgesind wees en vir jou voorspoed gee.